losse en dan het hy beter gaan toe dit gedoen het. Okay. Nou, jy moet eers identifiseer watter funksie jy mee werk. So as ek vir jou so funksie gee, is die eerste ding wat vir my baie, baie belangrik is, watter soort funksie dit is. Nou, ek gaan net so 'n bietjie onder toe, of op 'n ander blaai, gaan ek vir jou 'n ander funksie gee. Kyk gaan na hierdie ene. Hierdie twee funksies is twee funksies wat precies, ag wat helemaal twee verskillende funksies is. Een van hulle is die hyperbool, een van hulle is reguitlyn. Ok, nou is die derde keer op die tyd van julle dit hoor, maar is daarom elke keer andersom. Ok, so as ons na dit kyk, julle moet vir my baie mooi kyk, sodra die X bo is. Juffrou, ja. Ek gaan vir julle die video stuur, is reg, hoor? Okay, sorry julle, sterkte, bye. Okay, so as ons kyk na hierdie grafiek, hierdie vergelykings wat ons gegee is, as die X bo lê, dan is dit mos, dan is die X die teller, dan is jou vergelyking 'n reguit lyn. Want as ons hom moet gaan anders skryf, dan kan jy hom ook so skryf. Y is gelijk aan 1 op 2 maal x plus 6. So hierso is jou gradiënt 'n half en jou y afsnit is dan nou die plus 6. Nou baie mooi kyk, want ek sê nou vir julle is belangrik dat julle sien, die enigste verskil tussen die twee is dat hierdie x onder is. En as die x die noemer is, dan beteken dit ons werk met die hyperbool. So belangrik om my te onderskei tussen daai twee funksies. Nou kom ons gaan met daai reguitlyn aan. Kom ons doen hom gou-gou. Jy kan dadelik vanuit daai wat daar staan, dadelik sien wat is jou y afsnit. En jy sien dadelik jou y afsnit is 0, positief 6. Wat is die enigste ander ding wat jy nodig het vir 'n reguitlyn? X afsnit. Nou gaan bereken hom gou vir my. Onthou wat ek altyd sê, jylle moet seker maak oor die oorkruismaal. Oorkruismaal is jou vriend, moet seker maak daai min 6 staan op 1 en die 2 moet dan nou opmaal na hom toe. Okay. So wat ek baie belangrik is net vir my, jy hoef nie daai pijl weer te trek nie, ek sê dit net weer. Jy hoef nie my te wys hoe jy oorkruismaal nie, jy hoef ook nie hierdie stap te doen met die pijlkie nie. Wat net belangrik is hierso, jy moet vir my gaan wys hoe die instelling doen, wat die antwoord is en dan jou koördinate moet asseblief aangedui word. Die volgende stap, jy gaan trek jou x-as en jou y-as en dui hulle asseblief vir my aan. So ons trek ons x en ons y-as. So. Benoem hulle met jou pijltjies. En jou volgende stap sê jy dan vir my, 0,6 is daar, en jy teken jou koördinaat by, en dan min 12 en 0, daar. Al wat oorblij is, verbind die punte, en daar is jou reguitlyn. Nou, ek gaan altyd terug, as ek klaar my som gedoen het, want dit is my belangrik om jou basiese dinge te onthou. Julle het reeds in graad 8 geleer van daai driehoekie waarmee ons werk. Enige lyn wat daai kant toe lê, weet ons die gradiënt is positief. Enige ding lyn wat hierdie kant toe lê, die gradiënt is negatief. As hy plat is, is sy gradiënt 0 en as hy so loodreg afkom, is sy gradiënt ongedefinieerd. OK. Nou gaan toets ek, hy lê so, dit beteken hy met 'n negatiewe gradiënt hê. Hoekom, wat doen ek? Dis 'n fout. Kan nie die hele video gebruik nie. Kyk gou hier, wat het ek gedoen? Dit is 'n positiewe gradiënt. So hy gaan oor negatief 6. Juffrou, maar is dit nie min 6 maal 2, want is 2 negatiewe is 'n positief ding, vir x en 12. Maar is 2 en min? 2 is positief. Hy is min 6. Maar wat het ek verkeerd gedoen? Dit is 'n plus 6
dan word hy minus. Dan is x gelijk aan negatief 12. Hoe, maar het is een positief, jou dom, Alpie. Verstaan jy vir wat ek bedoel? Die gradient is positief. Nee, ek het niks verkeerd doen nie. Ek het verkeerd gedaan. Ja, ek het so verkeerd. Kijk vir gauw, nee, dit is belangrijk. Kijk vir gauw wat ek jy gedoen. Oh ja, want ek het ek gaan gauw niet weer hierom praat, Assie. Kom, ons praat vir gauw weer hierom.